nou. Julle, ons is bij alle geslag 47, ons het nou afgesluit met 46. En het belangrijk is om by hierdie ene voor te gaan, is of julle net die laatste deel te doen van dit wat die saad van die adder van ons wegsteek, en skriftuurlik daarna te kyk, uit die geestelike boodskap aan die einde dat julle kan verstaan. Die ander, soos ek julle gesê het, die werelddele daar buite wat mense waarskei is reg oor die wêreld, Russiese TV, RT wat internasionaal is, het byvoorbeeld hierdie artikel geloods oor iets wat in die gang is, en daarom wil jy moet hier net gou hierna luister. 5,000 new emergency bomb shelters will be created in Moscow. The city has just given architects the task of coming up with the designs. So let's speak to our correspondent Ivor Bennett to get a few more details on this. So Ivor, why do the authorities want these shelters building? That's the big question. Why? Well, it's because there are only enough shelters at the moment in the city to house and shelter around half the city's population, which compared to other places in the world, isn't out of the ordinary. That figure is sort of 50% coverage. For example, Switzerland is the only country where there are enough shelters. So hulle bou nou bomb shelters in Rusland, in Moscow, of vir mense om onder die grond te kan wees. So ons verstaan dat hulle dit kan, hulle sê hulle verwag 'n oorlog, hulle verwag 'n klomp goed, maar dis eintlik die authorities wat al gepraat het daarvan. En terug te gaan na die video wat ek julle gewys het, daai video wat ons net gekyk het, het gepraat van, ek wil net daar uitkom by die datum dat hy sigbaar sal wees op 'n spesifieke stadium. Nou gaan ons weer daaroor praat. Valse nuus wat versprei word daarso. 2011. It can be seen with the naked eye. Daai is baie belangrik om te weet. Hulle praat daarvan, nou gebeur dit nie. Dan raak die mense, onthou weer eens, hierdie is nie wat mense sê nie. Dis wat Jesus sê wat kom. Hy sê daar kom iets uit die hemel rem uit. Hy sê daar kom hemelliggame. Hy sê die hemel gaan geskud word, die son, die maan, die sterre, alles wat daar is. Groot goed daar kom. Dis nie net 'n maansverduistering of 'n bloedmaan nie. Wat hulle nou moet doen is hulle moet 'n valse kant skep, die saad van die adder. So dat mense sê wat, dis soos 2012 die movie of dit, ag, dit gaan nie gebeur nie. Dis soos wat hulle nou vir jou marginalized basis deur te sê, ag, julle is 'n conspiracy klomp, conspiracy mense rondom die vaccines. Dis basis wat hulle sê. En die gevaar agter dit is dat mense nou later al hoe meer kompromie maak. Ek kort met mense wat sê, jong, moet 'n mens nie maar die ding doen nie. Dan sê ek, dis presies wat hulle wil doen. Hulle maak jou sag deurdat die ware inligting, soos byvoorbeeld die Dr. Vosloo en die mense se inligting weggehou word, gee die valse front soos wat hier so is, so die mense dan ook in gewoond raak daaraan en dan begin trek jy hulle in. Nou hierdie nuus wat hulle hier op Russiese TV gehad het, het verbygegaan en nie gebeur nie. So wat het nou gebeur? Die mense sê, ag, dit het nog geroemer. Dis presies hoe die saad van die adder werk in die tuin van Eden. Is dit so dat die Here gesê het, skep twyfel? Dis al. Is dit so dat hy gesê het, is dit sal nie gebeur nie, moenie worry nie. Onthou julle daai woorde? Dit kom van die begin van Genesis af en eindig in Openbaring dieselfde pad. So as ons kyk na hoekom ek vir julle hierdie wil gewys het, is net dat sekere plekke in die maak voorsiening stilletjies ons het laaste kyk in die video van hierdie mense onder die grond. Hierdie is byvoorbeeld die Hess teleskoop wat in Namibië staan. Ek was daar toe hulle hom geloods het, hulle het by my voordeur verbygery hierdie groot teleskoop wat hier onder is, 'n groot teleskoop met spieëls wat hier onder staan. En ek wil net kyk of ek hom kan zoom vir julle daarna toe. Hy soek 'n teleskoop om te draai en hierdie is die groot platform daar waar my hand nou beweeg. Ek gaan kyk alles word Namibië se lig is van die skoonste in die wêreld en spesifiek daai kant toe daar word niks gespuit nie. En hulle die ou persoon het my gesê hulle kyk in 'n suidelike rigting. Nou die son is nou baie stil. Baie mense sê en daar val jou hele teorie uitmekaar. Dis nie my teorie nie, dis die Here se. Dis die Here se woorde. Nommer 2. Die son het op 'n stadium baie sun flares gehad en julle sal sien die fliek 2012 gaan oor die feit dat daar 'n geweldige sun flares ensovoorts is want die son se aktiwiteit word opgejaag ensovoorts en hoe die fliek dan in Indië afspeel. Nou ek wil hê julle moet weer lees of dit ek is en of dit die Here is wat hierdie goed sê. Jesaja 24 vers 6: Daarom verteer die vloek die aarde en sy bewoners boet. Die vloek, daarom word die inwoners van die aarde deur 'n gloed verteer en bly daar min mense oor. So hier kom 'n vuurgloed. Openbaring 16 vers 8 en hou verhouding daarmee en die vierde engel het sy skaal op die son uitgegooi en daarin is dit gegee om die mense met vuur te skroei. Jy sien, wat mense nie verstaan nie is dat wanneer die Here iets sê in die Ou Testament, dan moet dit bevestig in die Nuwe Testament om die profesieë deur te voer. En hierdie kan jy nie simbolies maak nie.
Want as jy sê dit simbolies, wat skroei dan in die mense? Die son skroei die mense. En dieselfde daarbo is daarom verteer die vloek. Dis nou spesifiek verwysing na die verwoester. Die vloek, die verwoester, die aarde. En moet sy inwoners, daarom word die bewoners van die aarde deur 'n gloed verteer as gevolg van wat hy doen met die son. En nou die vierde engel verduidelik dit basies dat hierdie skaal van hierdie vloek die son beïnvloed om die mense te skroei. Lees dit weer. Die mense gaan juist wil wegkruip as gevolg van die proses van skroei. Nou, hierdie is maar net om julle idee te gee, daar hier onder se foto, hoe groot die aarde is, hoe groot hierdie sandvleers is wat al geskiet het en wat hulle gesien het, hoe dit die radiogolwe beïnvloed, hoe dit ons die UV beïnvloed en dan weer eens daai magnetiese velde wat die mekaar is, dis wat hulle die mekaar maak en baie keer is hulle oop en dan kom ek baie meer deur. Nou baie mense sê, hoor nou baie mooi, hierdie is die tekens. Ek wil hê julle moet Joël 2 luister lees. Joël 2 vers 10, voor hulle bewe die aarde, sidder die hemel, die son en die maan word swart en die sterre trek hulle glans in. En ek sal wondertekens gee in die hemel en op die aarde, bloed en vuur en rookpilare. Dit het nog nie gebeur nie. Daai goed raak gebeur in Oktober 2014, 15, 17. Dis gewone blood moons gewees. En niemand se hart het beswyk nie. En dit het nog nie dit geword nie. Dis waarom ek sê, die mense sê, okay, dit. Dis nie dit nie. Julle moet een ding verstaan, as God sê dit gaan erg wees, en ek, God, sal wondertekens gee in die hemel op die aarde, bloed en vuur en rookpilare, die sterre, die hemelglans, dan moet jy verstaan, dis nie wat mense dink nie, ons koppe dink mensgewys, God dink Godgewys, met respek gesê, en wanneer God gewys, dan dink jy aan die atoom wat in jou spin, wat van triljoene en triljoene atome, wat jou om mekaar hou, wat uniek is van enig iemand anders se sinne, dis wat hy geskep het. So wanneer hy iets sê, dan moet jy weet, daar is vleis daarin. Dis maar net sunspots. Hierdie is net wat ek met julle wil deel is, want iemand, 'n vriend van my, wat het spesifiek afgeneem het, en vir my gestuur het na dit. Hierdie is nou afgeneem, nie ver terug nie, het hy hierdie foto's afgeneem van die maan. Daar is 'n foto van die maan, met hierdie spesifieke kolletjie, en dit kom, Cornell University ook hieroor geskryf, dit wat hierdie slide sê, maar Cornell het dit gedoen. Hy het afgeneem, toe sien dat hy spesifiek daar sit, en 'n paar die volgende keer toe hy hem afneem, toe die kol geskuif, dat hy daar sit, van daar af daan toe, en hy die camera op dieselfde plek opgestel, het my gewys hoe die toets gedoen is, en Cornell University het ook hieroor geskryf, jy is baie welkom, om in Moon Orbit is wrong, Cornell University, ek het vir julle opsoek, universiteit in Amerika, wat hierdie goed ondersoek sê, daar is 'n fout met die maan en sy orbit, en dit kom al, vir 'n redelike tydjie aan, en al hoe meer is daar 'n fout met sy orbit. Iemand het vandag my ook daaroor uitgevra. Hierdie is net, hoeveel asteroïdes in die omgewing is, spesifiek, ek gaan nou na die asteroïde belt verwys, en wat hulle gedoen het, is hulle het gaan sit, en het gekyk vanaf, hier is 'n plek met die naam, die Neumayer Station, ek wil hom net lees, Neumayer Station 3, also known as Neumayer 3, after geophysicist George von Neumayer, is a German Antarctic Research Station, at the Alfred Wegener Institute, is located, on approximately 200 meters thick Estrom ice shelf several kilometers south of the Neumayer Station 2. The station assembly kit was transported, bla bla bla, door gebouw en so was. Maar hy is daar vir 'n spesifieke rede, soos die ander wat julle gewys het vroeër al, wat die weermag basis is. Sy werk is, the team started in the direction where all known evidence to date pointed, the southern hemisphere. That is where Harrington, wat ek julle gewys het, found and was assassinated before his work could be published. After careful study, the team elected to begin its research effort using publicly available webcam images from the Neumayer station in Antarctica. The decision immediately pushed this search for Planet X into a somewhat surreal experience when the team began comparing the following two Neumayer webcam images. The first was taken on April 26 and on the other on July 5th of that specific year. This 2015. This is not far terug. Both two pictures clearly show how a heavenly body of some sort. While the team was not exactly sure what they were looking at, they knew that it wasn't the moon, nor was it a camera reflection or a glare. Nou kom ons gaan nou gou kyk wat hulle gesien het. Daar lê iets, ek moet nou vir jou wys of die video so is. Daar is die ander kamera, hierdie een kamera is van hierdie hoek af, en die kamera is van die hoek af, en dis in 2015, en die plek is ook gebou met ondergrondse verskuilings, maar hierdie video wys precies wat opgeneem is, en ek wil hê julle moet gou daarna kyk. Hierdie was 2013, skus of het was 2013, en later is die foto's van 2015 gepubliseer.
Hierdie is nou picture frames wat geneem is. Word donker. Daar gaan iets voorbij. We gaan nou weer terugkom daar naartoe. Dus op die suidelijkste punt. Op die, daar kom die son nou uit. Maar kijk nou, dan gaan we eerst weer terug gaan. Dus op die suidelijkste punt wat het afgeneem het. Kijk daar. Gaat hy voorbij. En daar is hy weg. Dit is al van 2013 af wat het sigtbaar is. Nou moet jy onthou. Hoe nader die omstandighede kom, hoe meer moet hierdie mense keer, hierdie saad van die ander, dat ons het allemaal raak sien. Heel eerstens het die Heere gesê, kyk op as jullie goed sien, en jullie gaan het begin waarneem. Hulle wil nie hierdie opkyk. En ek sê weer, hierdie proces wat gevolg word is, hoe nader ons kom aan hierdie periode, wanneer hierdie ding moet regtig sigtbaar raak, hoe meer moet hulle ons te mekaar in vijandskap bring, ek vat die vaccines en die oorloë en die goeders, wat die Heere van gepraat het, en hoe meer moet hulle ons die mekaar afspeel, en families uit mekaar uitkry, en alles, hulle moet net nie dat ons een geheel vorm, en sê, maar julle is die probleem, omdat julle vir ons nie hiervan gesê het. Maar vir die kind van God, is dit weet, dat dis die seals, en die basyne wat geblaas is, waarvan die Here gepraat het, as deel van hierdie oordele wat kom. Daarom, kan julle maar gaan kyk, dit was 2013, en dan was daar 2015 se prente gewees, wat ons vir julle van vertel het, daai artikel. En hierdie, in 2011, het NASA al een family, een personal preparedness plan uitgerol, wat allemaal is, wat ze kos hulle moet hee, onthou die vliek 2012 se einde, daar was juni 2011. Die vliek december 2012 het gewys dat hulle hierdie mense ingelig het waarom te gaan wegkry. Daar het hulle al begin, want hierdie goed is bezig om te manifesteer en te realiseer. So hier kan ek die briewe vir jou wys, ek het in die agtergrond van wat NASA al gesê het. Hoe hulle dit echte waarneem, is hierdie verskriklike toename, wat besig is om plaas te vind rondom asteroïdes. As jy buiten sit in die aand, gaan jy dit optel op 'n donker maan, hoeveel asteroïdes besig is om in te kom. Dis wereldwijd is dit 'n fenomena, hoeveel goed voorbij gaan in die nag. Een groot teken in die hemel verskyn, 'n vrou wat met die son bekleed was, en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon met 12 sterre. Nou, dit kan verwysend gewys, is wat hulle nou in die hemelruim praat van Virgo en sovoorts, en wat die mense verwys, maar ek wil julle moet nou kyk na die ander teken. En sy was swanger en uitgeroep en haar wee was in barensnood gewees. En een ander teken het in die hemel verskyn. Daar was een groot vierroei draak met 7 koppe en 10 horings en op sy koppe 7 krone, en sy ster het 1/3 van die sterre van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi. En gaan terug na wat ons in die begin gelees, soos na vye boom, want dit is Godse woorde, sy na vye afval, soos sal die sterre op die aarde val. Okay? Dit wat in die fliek 2012 bewys is, jy moet gaan lees daar, dit wat in die fliek 20 in Greenland bewys is, hulle weet hiervan. En hierdie is een vervulling van die profesie wat nou besig is om plaas te vind, want, moet of jy wys, daar is die Kuiper Belt, wat allemaal van weet, met sy buiten solar en planetaire systeem. Die veelheid asteroïdes waar daar is, is die 5 getal tot die macht, maar hy kom nulle. En dit is waar deur hierdie hemelse systeem begin beweeg, en hierdie goed saamsleep om op die aarde te gooi, want Openbaring 12 vers 3, wat ons nou gelees het, and another sign in the heavens, and beheld a great red dragon, having 7 heads, nou kan jy gaan optel, hoe die 7 goeders wat hy saamsleep, en 10 horns, en on his head 7 diadems. Hoe hy lyk, daar is een prentjie van, hoe hulle hom nou uitskets daar, en hoe hy as een rooi draak op die horizon verskyn. Nou sê mense vir my, nee, jy lees goeders hierin, jylle die ding lyk so, hulle het foto's geneem van hom. En my huiswerk het ek gedoen het oor al die jare, en het bewys hierdie systeem bestaan, God het gesê, bestaan, en ek geloof hom. Meteor fireball events are increasing at alarming rate since 2014. Check out these fireball events from Madison, Wisconsin on February 1st in Scotland. Ek het julle grafieke hier opgetrek van tot en met 2016. En dis fireballs net oor die US, net oor die VSA. 13, 14, 15 en 16. 16 se syfer is die breine, rooie is 2015, die blauwe is 2014 en die gele. Elke jaar is die syfers hoër. Kyk bietjie die rooies en kyk waar was die breines. Ok, nou gaan ons verder. Toe gaan ons na 2017, toe tot 2021. 2017, in verhouding met 2016, kyk nou 2016, hy is nou nie op hier, hy is nou een volgende sprong. Daar 17 is die swart,
Groen is 18. Geel is 19. Kijk waar die 19. 2020 is die blauwes en 2021 is die rooies wat tot hier in juli maand was. En hulle is bezig om te oorskry, so dit neem aan mekaar toe. Hier is die fireballs tot en met 2016 se totaal gewees, om en by oor die VSA, januari, april, oor die VSA in hierdie volume. Kyk waar trek die volume, dis 2016, dat hierdie gesê daar, ons gaan na die vorige een toe, 2016, in totaal tot en met, dis net oor die tydperk, januari tot april, net oor die tydperk was daar soveel, maar die volle jaar, yearly, 2016 was daar oor die 5500 wat sigbaar was, maar in 2020 trek ons al by oor die 8000 en in 2021, teen die helfte van die jaar, was ons al by 4300. So daar is een geweldige exponentiële toename in asteroïde effectiviteit. Ek wil teruggaan na wat ek vir julle gesê het. Daar trek hy saam, stoot voor hom uit en trek saam en dis waarom het al hoe meer sigbaar raak. En jylle sal dit, jylle kan maar daarna kyk, dit is een van die groot tekens wat jylle moet ophou. Nou, al het ons hierdie, is die aarde wat nou bezig is om ook as gevolg van Nibiru se nader kom, is daar omstandighede wat verander binnen in die aarde self, en wat hierdie aarde doen wat hy met die ander planetaire systeme gedoen het. Daarom het hulle rolprint uitgebring soos hierdie, The Day After Tomorrow. Ek gaan net gauw gespeel, hy is baie sag, jy moet maar mooi luister. Die fliek gaan oor die feit dat die jetstream loop stilstaan en dan hierdie storm so goed is veroorzaak want die aarde se oppervlakte gaan staan basis stil. Tsunamies sien die oppervlakte gaan stilstaan en al die waters wat gekom het. Weer eens, Hollywood dit wat kom, hulle vir ons alles vertel. Maar nou is interessant, hoor bykie hier so, dis nou, gister het dit gekry. A team of scientists who study the world's ocean currents say the increased melting of Arctic freshwater is causing an imbalance in the salinity of seawater in the North Atlantic. They say this could lead to a very sudden shutdown of the current that carries warm water to the planet's northern reaches, causing a sudden and dramatic drop in temperatures in North America and Europe, as well as disastrous food shortages worldwide. Here are the details. The Guardian reports that climate scientists have detected warning signs of the collapse of the Gulf Stream, one of the planet's main potential tipping points. The research found an almost complete loss of stability over the last century of the currents that researchers call the Atlantic Meridional Overturning Circulation, or AMOC. The currents are already at their slowest point in at least 1,600 years, but the new analysis shows they may be nearing a shutdown. Such an event would have catastrophic consequences around the world, severely disrupting the rains that billions of people depend on for food in India, South America, and West Africa, while increasing storms and lowering temperatures in Europe. The AMOC is driven by dense, salty seawater sinking into the Arctic Ocean, with the melting of fresh water from Greenland ice sheet, slowing the process down. Die mens het geen effect hierop. Die mens as sulks kan nie meer iets te doen en die dinge van buiten af moet hiermee effect het. Nou wys hulle die temperatuur toegeneem het en wat gebeur met die ice caps, maar nou is dit die mens of is daar iets anders wat aan die gebeur is. En nou gaan hierdie Gulfstream wat hulle nou van praat doen wat in die rolprint gebeur het en dan sê dit is die effect gaan wees op aardbewings, op onstabiliteit, op droogtes ensovoorts en wat gaan gebeur met die aarde ensovoorts. Die hele ding, daar kom het nou, daar soos die sea level sinds 1880 hoe hy klim en hoe die goed is, en mense glo dit, dat hierdie is die mense se skuld wat het veroorzaak het. Die mens weet nie dat daar is iets wat op pad is, wat die aarde verhit, en ons kreeg die skuld vir fossil fuels, 17.000 wetenskapelik is. Sê, hulle stem nie saam met die aardverwarmingskonsept nie, hulle weet wat aan die gang is. Die see is eintlik die groot vervaardiger van CO2. Hulle sê ook dat die son warmer word. En hulle kyk na hierdie prosesse van hurricanes ensovoorts. En daarom sê hulle, hier is iets heel wat groter as wat mense se vermoëns is. Die staat van die ander wêreld, dis waarom hulle ons stilletjies van kant wil maak. Supernova ontploffings in die hemelruim.
wanneer iets ontploft en ster op homself ingee, dan is dat, hierdie is, hoor jy so, in 2019, luister baie mooi. In 2019, a famous star named Betelgeuse mysteriously started dimming. Betelgeuse is a red supergiant star on its deathbed in the constellation of Orion. Onthou julle wat ek julle geleer het, die Bybel sê die Orion sal 'n lig nie gee nie. So as die sterretjie nou sy ding doen, dan gaan ons dit versekerlik optel. It's so huge that if it were present in place of the sun, its outer edge would have extended till the orbit of Jupiter. The supernova of this star is one of the most awaited astronomical events. The last time a supernova was observed in our galaxy was in 1604, the Kepler star. Records have indicated that the magnificent explosion was visible even during the daytime. Ja, ek kan vir julle sê, daar het mense in 1604 gesê dis die einde van die wêreld toe hulle dit gesien het. Maar daar was nie tegnologie van chips nie, 'n implanting van 'n microchip op jou hand of jou voorkoppie. Daar was nie 'n situasie van pandemies wat hulle gereis het. Daar was nie social media nie, daar was nie media om dit mee te dryf nie. Daar was nie die eienaarskap van die mass media om dit valslik te bestuur nie. So al hierdie goeders het daartoe gelei dat mense gesê dit moet die einde van die wêreld wees omdat hierdie groot ding gesien, maar wat nie gebeur nie om rede die proses nog nie in plek was. Nou het al hierdie somme en goeders uitgewerk en ek wil nie te Phoenix bang ons tyd loop uit en hulle het die dark spots op die planeet Betelgeuse waargeneem en hulle sê when the unexpected dimming occurred, it wasn't crazy to wonder that the was an indication of the star's imminent death in this spectacular supernova explosion. But as it turns out, the culprit was a cloud of dust and gas. Betelgeuse is about 550 light years away. In 2019. Nou moet julle weet, hulle praat nou van supernovas al hoe meer gereeld daarvan. En dan praat hulle spesifiek van as ons nou praat van space rocks en so voort wat hier oor die aarde beweeg. Ek moet gou gou hierso wat hulle hier oor die aarde beweeg ensovoorts, dat hulle dit oral begin optel. Jy kan gaan kyk wat die American Media Society, so alles kom uit hierdie supernovas en hierdie sterrekant uit wat hulle waarneem. Nou die vraag is dit nou al sigbaar vir ons, die konsep van Nibiru, en dis hier waar mense my altyd wil slag, as ek vir hulle, ek weet wat om te kyk en ek weet wat om raak te sien. Hierdie is afgeneem gewees, deur iemand wat het vir my gestuur het en ek het geself 'n foto geneem om te kyk of dit so is. Hierdie was aan die kuslyn van Namibië afgeneem op 'n laat namiddag. En ons het gaan kyk of dit 'n sun flare daar is en ek kan vir jou baie materiaal gee oor mense wat fotos neem en dan kom hulle met sun flares terug en sê ons dis nie reg nie, dis 'n sun flare. Maar die foto is verduister. Ons het hom gestuur Amerika toe na ouens wat ontleding doen. Toe sê hulle vir ons dis 'n absolute duidelike indikasie dat daar 'n ander planetêre stelsel op die horison was. Jy kan hom net 'n kort tydjie sien soos die son ondergaan. En dit gaan my nou, baie mense gaan nou hierso sê conspiracy. Ek sê net vir julle wat ons gesien het. En baie mense as hulle goeie sien en sê hulle maar ek weet wat ek gesien het. So ons gaan nie in die probeer om dit te ooreed nie. Ek kan vir jou baie mooi detail gee oor dit. My was die konsep net ek moet vir jou verduidelik, daar's iets op pad. Hulle weet daarvan, die saad van die allerhout strul. Hulle maak vir hulle grond onder die plek onder die grond. Hulle wil gaan wegkruip. Hulle wil jou blootstel aan dit wat kom. Terwyl die Here sê as jy hierdie dinge begin sien gebeur wat hulle mee besig is, dis die aardbewe, ag die hongersnood, die pestsiektes, die pla, die oorlog teen mekaar. As al hierdie goed begin gebeur, nou moet jy begin opkyk en sê hierdie mense weet wat aan die gang is. Kom ons kyk op en ons begin rondsoek en as die Here se koms naby is, dan gaan ons iets waarneem want nou gaan hulle ons begin vervolg omdat ons nie in hulle plan wil inval nie, want hulle wil nie hê ons moet teen hulle opstaan nie, want hulle wil gaan wegkruip terwyl ons nog op hierdie aarde besig is met ons dinge. En daarom weet hulle gaan die mense vyandskap wees. Daarom skep hulle 'n pestsiekte. Sit die ouens in dit in, probeer hulle dan nou verminder met op die manier en dan aan die einde van die dag dan is die fokus so op hulle self en omstandighede en die ekonomie en alles wat in duie stort dat ons heerlik kan stil raak hierdie saad van die ander en hulle te gaan wegkruip. Dis wat hier nie gebeur is. So ek sien hier iemand het my gesê ons het ook gesien toe ons in Henties was, baie dankie, dankie, ek waardeer dit dat iemand dan vir my ook 'n bevestiging stuur, want ek voel altyd, mense sê altyd, man, dis net jy, maar ek waardeer dat julle dit waarneem. So ander mense het ook waargeneem en dit was sigbaar met die blote oog, dit was nie sigbaar met 'n kamera nie, die kamera het net die wit afgeneem wat die blote oog gesien het. So
Julle kan maar begin vra onder my vra, en as julle by die kus is, spesifiek net voor die son ondergaan, is dit baie, baie vinnig sigbaar, vir letterlik nie lang nie, maar hy is daar, jy kan sien wanneer daar is. So, ek het julle so samenvatting gegeen, nou, met ander woorde, hierdie is maar net ook een foto van, wat hulle afgeneem het, selfs in 2014 al, hierdie was baie meer onlangs gewees, hierdie het ek julle gewys het hierbo, maar hierdie was in 2014 gewees, wat hulle hierdie afgeneem het, ek het gedog, ek sal maar gif julle hierdie net wys. Goed, nou hierdie is ook wat in 2016 opgeneem is, met wat hulle met die observer, die Sloofs Observatory gedoen het. Hierdie is baie interessant, dit is baie gauw stil gemaakt hierdie, en hoor, julle kan gaan oplees, hoe vinnig is hierdie ding stil gemaakt. So het uitgekom het, en ons het 2016 het waargeneem toe hulle daarmee bezig was. En ek wil hê, julle moet gauw kyk wat hulle hier net opgesit het. Hierdie is die ou hierso. Dan hoef julle wys. Welcome a new guest to the show. We're going to have live views again. We've got I have just heard that we have now lost Dubai. You saw Dubai get darker and darker and darker and darker, and that was just the sun setting. Here we are with the live views from the solar telescope just behind me. It's what Stu members are going to watch every single day from now on. And you can see there, the sun is on the left. You can see the smoke black dot, which is just to the right of center of the sun. That is the tiny orb of Mercury. Mercury, you now know so many interesting and fascinating facts from Sir astronomer Bob Berman. You'll be able to tell all your friends. Now, you may be asking yourself, what is that large round thing to the right of the sun? Well, that's our second sun. I don't know if you knew that we had a second sun, but there it is. It's not really hidden from view. NASA and other organizations, they usually hide that stuff away from us. They don't tell us the truth, but there it is, it's true. Nou, toe is dit afgaan. Wil ek jy, jylle moet die Russische Weermacht sien, 2016, het hulle gevlieg, en kyk nou, as hulle nou daar bo op die wolk op een sekere hoek kom, dan gaan jylle nou iets waarneem. Kyk nou mooi, deur die kajuit van hierdie een venster, van hierdie een vliegtuig, hulle draai nou, vlieg in dit in. Dis nie 'n sunflare nie, op die canopy nie, dis getoets. So daai is net interessant. Goed, ons gaan aan. In samenvatting dus, does our sun have an evil twin, en hoe die son uit hierdie omgeving uit 'n ander planetêre stelsel het. A star named Nemesis orbiting the distant reaches of our solar system. Sometimes they get tossed out, other times they orbit harmlessly until they evaporate and go away. Scientist Richard Muller not only theorizes that this periodic mayhem is caused by a deadly companion star to the sun, he believes he knows precisely what kind of star it is. A red dwarf. An evil twin to the sun. By definition, a red dwarf barely glows at all. It would be the closest star to our sun, and we wouldn't even know it. Now, why is that?
the way we discover nearby stars is either because they're very bright, and a red dwarf star is not very bright, or because the sun is moving past it. If the sun was all by itself and there was no nemesis, then the comets in the Oort cloud would all have very predictable and regular orbits. They would be very regular in their arrival times and departure times. But as Nemesis approaches, the inner solar system becomes a shooting gallery. And so there start to be a few more comets than usual, and then suddenly they're just comets coming all the time. And at the peak, there might be 1,000 to 10,000 comets per year in the sky. Planet X will fly around the Earth so close that the consequences for the Earth and for all humans would be catastrophic. Because Planet X is much larger than Earth, the gravitational field of Planet X will be much stronger than the Earth's gravitational field. It will change the axis of our planet and shift the poles of our Earth. Global cooling, new ice age, and world floodings will lead to extinction to all species on the Earth's surface. In 1972, Joseph Brady of University of California discovered that some unknown planet causes gravitational disturbance of the orbit of Halley's Comet. Planet X is 5 times more massive than the Earth. This information was quickly closed down, referring to the error of the research apparatus. Long-experienced employees of NASA suppressed or hide the existence of Planet X. All the information about Planet X are severely protected and not permitted to be publicized. Not even one documentary film produced by NASA to reveal their research about Planet X. It makes no sense for them to be silent about Planet X and hide away their researches about such giant red planet rise above the horizon of the Earth. 2012, Planet X was seen by naked eyes all over the world. In 1978, American scientists stated that in our solar system, there are not only 9 planets as officially accepted by worldwide, but in fact, there are 10 planets. Planet X moves in space at an incredibly elongated orbit, and it comes to the Earth approximately every 3,600 years. They are unable to capture Planet X in outer space. However, in the early 1980s, after lengthy mathematical calculations, and the construction of new computer models, the existence of this giant planet X has been proven. In 1982, NASA agreed that there is a large planet, which they named it Planet X or Nibiru. In 2005, American astrophysicists announced that is approximately from the distance of 1 light year of the Earth, there is a huge cosmic object. A giant planet exists. This giant Planet X is approaching our planet Earth at an enormous speed. Planet X could easily disrupt the atmosphere of the Earth, causing unprecedented cyclopean tsunamis, earthquakes, and a new worldwide deluge. The scientists have also found that Planet X has already destroyed another planet in the past, many years ago in the solar system. According to U.S. scientists, the government simply concealed the truth from humanity, avoiding causing panic to the world. Planet X can bring considerable damage and even casualty to all inhabitants on the Earth. Representatives from all intelligence, they have information of Planet X in hand. Nibiru, or Planet X, has a mass that is 3 to 5. Goed, so, vraag is, wanneer gaan mensen begin gloe? As ek kyk na die aardbewings, ek sien dat vir my klomp weer gestuur hier op my waarskuwingsnetwerk. Vloede, dit het nou redelijk duidelijk gebeur in Duitsland en sovoorts, alhoewel baie van die nuus geskep is om ons gevange te hou.
verwag met tsunamis. Ek wil vir julle sê, hier van vroeg volgende jaar af gaan julle sien, hulle het skemas waar volgens hulle werk, en alle andere dinge is, ons gaan tsunamis sien. Se weer, storms, daststorms, dis hulle sien, heatwaves, julle dit gesien, hè? Die tornado's, die sinkholes wat gepraat het, die plagues, die volcano's, enzovoorts. Ek hoop julle glo my nie oor hierdie ding nie. Ek hoop jy gaan doen jou eie werk, jou eie huiswerk, om te gaan kyk of ek nonsens praat. Maar lees eerst net die Bybel, en vraag jezelf die vraag af of die Here hiervan geweet het, of nie. Dink mooi hier oor nou vir julle sê, hulle gaan nou met hierdie Afghanistan goed, gaan hulle klomp goed kan gebruik, om nou die wereldoorlog af te dwing op ons, om ons weer gevangen te hou. Onder andere hierdie tanker, wat hulle nou daar in die Suezkanaal op die 3 Augustus, wat hulle daarmee bezig was. Ek dink nie mense verstaan hoe naby ons is, dat hierdie mense kan begin oorlog maak, juist, want COVID kan nie al die aandag mee nie. Hulle moet iets skep om ons aandag vast te vang, en het kom. So julle kom ons besluit af in gebed, en ons vraag die Here hierdie woorde, ek het net vir julle hierdie gesê, daar is baie valse informatie, baie kaarte oor die goeders, wat nou nie meer kan piltrek op nie, datums en sovoor nie. Ons hoop is om op te kyk. Dis ons hoop. En ek hoop en glo en vertrou, jou hele wese doen wat my nou by die stadium doen. Ek gil in die oggend omtrent, as ek so uitloop die vlak, en sê ek, Maranatha, kom gauw, Here Jesus, kom gauw. Want ek verstaan die goed, en ek deel met julle soeke stikkies, want daar is soveel informatie, dis pakkevol informatie. Dis maar net die samenvatting vir dat ek kan verduidelik. Die chaos is op pad, en hierdie mense weet het. En hulle gaan vir ons vervolg, jag, omdat ons teen die goed staan, want hulle wil nie hee, ons moet die goed uitlek nie. So kom ons sluit af een gebed, en ons vraag die Here se seën, en dan gaan selfs ons nou verder. Here, baie, baie dankie, dat ons weet, dat die levende God ons nooit in die duister laat nie, dat hy vir ons een woord gegeet, wat soos een licht in een donker plek is, ons kan daar op pijl trek, en ons kan daarmee sien wat gaan gebeur. Ons kan die toekomst sien. Vader, nou vir seën en bescherming, Here, lei ons asseblief in Jesus naam, dat ons nooit ons oor van die wendpaal afhaal nie, en dit is Jesus Christus, ons verlosser, wacht vir ons by die bruiloftsmaal. Ons is op pad, Here, kom haal ons asseblief gauw. Ons bid het in Jesus' heilige naam,